hulle sê nou vir jou, cos 32 grade is gelyk aan K. Bepaal die volgende in terme van K. Kan jy hierdie sommetjies onthou? In terme van K. So ons het drie stappies gehad waarna ons altyd gekyk het. Ons het gesê, ons eerste stap is, ons gaan altyd dit eerste skerphoek maak. Dan as 'n skerphoek nie werk nie, gaan ons kyk na koefunksie. En kan julle onthou wat was die derde dingetjie wat ons doen? Daai wortel dingetjie, né? So nou weer praat oor die wortel dingetjie. So die derde ding was die wortel dingetjie. Goed. Wanneer jy hierdie som kry, ons werk nou met cos 32 grade. Werk dit baie lekker as jy dadelik eers die koefunksie kry. Maar sorg dat die ouens kan sien jy doen die koefunksie. So skryf dit neer op jou antwoordboek. So cos 32 as ek hom verander met 'n koefunksie, cos word sin en 90 min 32 gee vir jou 58 graad. Goed, geef jou 58 graad. So die eerste vraag is sin 32. So dis reeds 'n skerphoek. Koefunksie gaan nie help nie. Want die koefunksie is sin 58, hier staan sin 32. Is hierdie die wortel dingetjie? Ja, dit is die wortel dingetjie, maar kom ons kyk gou weer waar kom dit vandaan. En dit is belangrik dat jy dit weet, jy hoef dit nie te wys nie. So daai wortel dingetjie beteken sin kwadraat 32 grade plus cos kwadraat 32 grade gee vir jou 1. Dis jou vierkant identiteit. Dan kry ek sin kwadraat alleen aan 'n kant en sin kwadraat is 1 min cos kwadraat. So dit gee vir jou 1 min cos 32 is k, so dit gee vir jou 1 min k kwadraat. Maar ek soek nie sin kwadraat nie, ek soek net sin. En dan trek ek die vierkantswortel. Dis waarom sê dis die wortel dingetjie. So sin 32 grade is gelyk aan 1 min k kwadraat. Maak seker jy werk met dieselfde alfabetletter as wat hulle vir jou. Is jy almal seker oor dit? Sin kwadraat plus cos kwadraat is 1. So sin kwadraat is 1 min cos kwadraat en dan trek ek die wortel. So hoe weet ek dit? Een is sin, een is cos en die hoeke is dieselfde. Goed. Die tweede nommer 2, cos 64 grade. Cos 64 grade. So, ons begin met ons stappies. Dis reeds 'n skerphoek. Dis nie 'n koefunksie nie. Dis nie die wortel dingetjie nie. So wat 'n ander plan kan ons maak, nie? Dit is 'n dubbel. Dit is 'n dubbel. En dit is die vierde ding waarna jy kyk. So die vierde ding waarna jy kyk is dubbelhoeke. Maar kyk nou mooi. Dit moet dubbel wees dit wat hulle jou gee. Julle raak baie die mekaar, watter hoek moet ek gebruik? Dit moet twee keer wees dit wat hulle vir jou gee. So vra vir jouself, is 2 maal 32 64? Ja. So ek kan dit gaan skryf as cos 2 keer dit wat hulle my gee. 2 maal 32 is 64. En nou is cos, so moet jy 'n bietjie versigtig met ons werk, want jy het drie opsies. Al drie opsies kan werk vir cos, kyk op jou boekmerkie, al drie opsies kan werk, maar die lewe is moeilik genoeg, jy moet slim speel. So watter een van daai drie dink jy gaan jy gebruik?
Wat het jy dink jy gaan die lewe vir jou makliker maak hê? Is 2 kos kwadraat 32 grade min 1. Jy leer dit. En dit gee dan vir jou 2k kwadraat min 1. Jy kan kos kwadraat min sin kwadraat gebruik. Jy het hierso 'n sin, sien julle? Jy kan 1 min 2 sin kwadraat gebruik. Jy het vir sin. Maar hoekom moet jy sukkel? Hulle gee vir jou kos. Dan gebruik jy kos. Verstaan almal wat ek gedoen het? Goed, so die vierde ene waar ons nou kan kyk, 'n matriek is, 2 keer die hoek wat hulle jou gee. Kyk, nou ek sê altyd net sodra jy dink jy weet alles, dan gee wiskunde vir jou 'n curveball, né? Goed, die volgende een, kos 2 grade. Kos 2 grade. Die plant. Dus die niet definitief nie een dubbelhoek nie. Stel het? Het jy kos toe jou omgeskoon? Ok, dit gee dan vir jou sin 88. Ok, is daar? Wat is die metode wat hy gebruik? Hy het nou opgedeel, 2 goedjies by mekaar gesit, saamgestel ook. Sien julle, saamgestel ook. Hy maak dit net so bietjie te komplikeerd. Dit is nie nodig om dit eers te herlei na 'n koefisiënt te doen. Ons kan dadelik werk met kos. So ek moet by 2 grade uitkom. So my laaste opsie is saamgestelde hoeke. Saamgestelde hoeke, en dan gaan dit oor in Afrikaans sê. Saamgestelde hoeke gaan jy altyd probeer gebruik dit wat hulle jou gee. Met ander woorde, ons het 32 grade, dis wat hulle vir jou gee, saam met jou spesiale hoeke. Okay, so dis gee plus minus beteken nie amper nie, plus minus beteken of optel of aftrek jou spesiale hoeke. Ok, wie kan nou vir my een saamgestelde hoek maak? Dit wat hulle jou gee met een saamgestelde, met een speciale hoek. Maar gee hulle vir jou 2. Dit wat hulle vir jou gee, so wat moet jy gebruik? 32. Jy moet 32 gebruik, jy moet by 2 uitkom, so jy gaan nie 2 gebruik nie. Jy moet 32 gebruik. Kijk, denk gewee. Baie mooi. So daai is dan 32 grade minus 30 grade. Ek herhaal weer, jy moet gebruik dit wat hulle jou gee. Kan ek dan net sê, lekker kos 32, kos 30, jy gaat uit. Is nie so makkelijk nie. Dit is 'n saamgestelde hoek. So daai word kos 32, kos 30, die teken verander, sin 32, sin 30. So kos 32 het ek uitgewerk is K, kos 30 grade weet ek is wortel 3 op 2,
Sin 32 het ek uitgewerk as 1 min k kwadraat, die vierkantswortel. En sin 30 is al. En dan vereenvoudig ek dit. So dan kry wortel 3k plus daai wortel. So jy het nou 5 opsies, né? Skerphoek, koofunksie, wortel dingetjie, die vierkant identiteit, dubbelhoek, saamgestel.